Huisgenoot het ons gekontak en gevra of ons hier 'n kompetisie saam met hulle wil hardloop waar ons 'n wenner kan kies om ook 'n oormaak sessie op Dr. Nou te ontvang nie. My sussie verdien dit. Jy is die wenner. Is hy regtig? Ja. My tande kla my al so lank. Daar's regtig groot uitdaging. Ons het antwoorde vir alles wat jy genoem het. Ek wil vir al jou oogies opleg. En val as jy lag, dan sit asof jou oogie afgaan en nie opgaan nie. Wat?